Hierna is een van die 6 vollengte films wat by vanjaar se Silverskermfees in Kampsbaai premier. Quanita Adams is die regisseur, skrywer en vertolk een van die rolle. Ek sien uit om met haar en ander rolspelers op die blou tapyt te gesels, hier by The Bay Hotel in Kampsbaai. There are no words at a time like this. 'n Hartaanval. Ek het ook soveel vrae. Dis 'n groot dag, né? En daar's baie rituals en practices wat jy nie noodwendig van weet nie. Maar moenie worry nie. Ek gaan vir jou alles stap vir stap verduidelik. Vandag is net bietjie weird. Ek meen, hierdie hele ding is weird. Tog is iets omtrent die janaza. Die efficiency van it. There's something beautiful. Soos 'n perfectly calibrated machine. Binne minute. Asha, on this windy night, we are here at the Silverskerm Festival. How does it feel that this beautiful film is officially premiering? I think it's just more of excitement for everybody to actually see it. I mean, it's something that is so special. And I mean, the creation thereof was something so magical, and to be able to share that with everybody and let everybody else in, it's everything. I mean, Sounds like a beautiful film about family relationships. What can viewers look forward to? I think what we've done well is, I mean, it's not often that we get to bring the Muslim culture and also just to show the rituals and the traditions, but at the same time, it's like, grief is something that's universal, and mourning and loss is universal. And then just showing the way that it's done in Islam, but then still balancing it out with, it's still a human story and not distracting from that. So I think it's the feeling of a celebration of life, but yet also what it actually feels like to lose somebody that's really dear to you. So I think it's the balance of that too, and it shows just why you need family, and also just family dynamics, which is always complicated, but at the same time, we all need it. Wow, it really, like you say, it sounds like such a universal theme. Who would you say would enjoy this film? Is it made for the broader South African audience, in other words? Who's your target market? I think the local Muslim community, because it's also something they don't often get to see on screen. It's been very limited. And then also just, I think, because the storyline is so universal, it kind of invites everybody in, because the theme of the story is that of, it's such a personal journey, and anybody who has lost anybody would be able to understand it, regardless of whether they understand the nuances thereof. Aisha, we can't wait. Thank you so much. Vertel ons van jou karakter wat jy in Hierna speel. Erik, ek speel die karakter van Erik. Hy is die pa en die man van die Quanita se man en die pa van die gesin. En die storie is basically a day in the life van iemand, 'n baie traumatic day in die familie se lewe. En ons volg maar die so ons volg die storie van die oggend vroeg tot die aand laat in een dag. En daar is baie wat gebeur in die dag. Dis 'n interessante benadering. Mens sien dit nie baie nie. Baie keer is flieks 'n week of 'n maand verloop. So een dag gaan ons sien op die skerm. Het jou karakter 'n baie groot journey in hierdie 24 uur periode? Ja, hy het 'n baie, baie groot journey. Ons ontmoet hom in 'n normal oggend in die dag en so aan, en dan gebeur daar 'n death in the family en is die journey wat hy deurgaan, want is ook die storie gaan oor verskillende kulturele practices tussen moslim mense en die moslim geloof en die Christen geloof en so aan. En so die gehoor en die audience kind of stap saam met die man soos hy dinge uitvind en oor homself en oor grief en daai klas van dinge. So it's quite a journey. Hoe was dit om saam met die ongelooflike Quanita Adams te werk as regisseur, speler en ook skrywer? Ja, ons ken mekaar al baie vir jare. Ons het al baie saam gewerk en ek het haar direct en sy het my direct en so. En ek het dit nie geweet nie, maar sy het die rol vir my geskryf. So daar was baie van my in die rol. Inherently. So ek het dit verstaan toe ek sien, ek kan myself so 'n bietjie sien in die rol en toe vat ons saam 'n journey en die dinge en was vir my baie lekker, want die crew, die regisseur, die producers, almal is baie goeie vriende van my. So die crew was vir my dit was vir my baie gemaklik om te kan gaan by die emosionele plekke. Want hier staan ek en dan is my die cameraman ken ek en die lighting guy sit net hier onder by my en terwyl ek huil. So vir my was dit 'n baie held environment. Die set was baie safe en vir ons opportunity gegee om dinge te kan gaan haal. Ja. Ag, wonderlik, soos 'n familie wat 'n familie speel ook. En ek seker of van die kykers kan so vereenselwig daarmee. Ons sien uit. Baie dankie. Baie, baie. Juanita, hier is ons op die groot aand. Hoe voel jy? Ek is baie opgewonde en ek sien uit om uiteindelik hierdie fliek met almal te deel. Presies 'n jaar gelede was ons besig om te skiet, actually. Ek kon nie verlede jaar se Silverskerms bywoon nie, want ons was besig om te skiet. So dis eintlik like 'n full circle moment vir my. Ongelooflik. Jy het so baie hoede gedra. Ek weet nie hoe jy dit reg gekry het nie. Skrywer, regisseur en speler. Eerstens, hoekom? En tweedens, hoe was daai ervaring? Dit was vir my nogal 'n groot uitdaging, maar ek het hom aangepak. Die storie is so 'n persoonlike storie. Ek het hom geskryf en it just felt right that I would also direct it. En die klein rolletjie wat ek that I do, ja, alles het net reg gevoel. Almal met wie ek sover gepraat het, het gesê dit het regtig soos 'n familieopstel gevoel. Cast en crew. Het jy jou mense baie goed gekies met dit in gedagte, dat jy daai familie vibe alreeds op set wou skep sodat die kyker ook daarmee kan vereenselwig wanneer hulle sien dat dit regtig believable is dat ons nou 'n gesin kyk? Yes. A part of me wants to say that die teks het die mense gekies. En die intention van die projek. En mense het na ons toe amper half soos magnete like gedryf, like we attracted the people. En ja, of course het ek hulle gekies, maar ek dink hulle het ook vir my gekies. Hulle het vir hierdie teks, hierdie storie, hierdie gemeenskap gekies en ja, it feels very special. Ons kan nie wag nie. Dankie. Hierna is 'n familieverhaal wat verskillende kultuurgroepe bymekaar bring. Definitief die kyk werd. Maak seker jy ondersteun Afrikaanse films. Van my en die res van die bioskoopspan, tot 'n volgende keer. Lekker fliek. There are no words at a time like this. 'n Hartaanval. Ek het ook soveel vrae. Dis 'n groot dag, né? En daar's baie rituals en practices wat jy nie noodwendig van weet nie. Maar moenie worry nie. Ek gaan vir jou alles stap vir stap verduidelik. Vandag is net bietjie weird. Ek meen, hierdie hele ding is weird. Tog is iets omtrent die janaza. Die efficiency van it. There's something beautiful. Soos 'n perfectly calibrated machine. Binne minute is daar 'n span mense, 'n army, en almal het 'n purpose. Moslims, net anders. Sê gou-gou jou goodbyes en dan eet ons. Bid ons. Onthou ons. Hou mekaar vas. Is jy okay? Wat is okay? Apparently is sy nou beter af waar iewers sy nou is. Excuse my French, maar dis ook wel klomp.